As jy jou kinders in beheer van jou huis laat of jou werkers in beheer van jou besigheid laat, mag jy as jy onverwags terugkom, vind dat alles nie in goeie orde is soos jy dit gelaat het nie. Al wil presies weet wanneer jy kom, sodat hulle alles in plek kan kry vir jou terugkoms. In Matteus 24 vers 36 tot 51 beklemtoon die Here Jesus dat niemand weet wanneer die wederkoms sal wees nie, selfs nie eers Jesus self of die engele in die hemel nie. Net die Vader in die hemel weet. Mense sal gewoonweg aangaan met hulle lewe totdat hy kom. Twee mense sal iewers saamwerk en een sal deur die Here se engele gehaal word vir die lewe by God en die ander een sal agterbly vir God se oordeel. En omdat ons nie weet wanneer hierdie oomblik gaan wees nie, moet ons altyd gereed wees dat die Here ons kan kom haal. Die waarskuwing kom dat die huiseienaar nie weet wanneer die dief in die nag kom nie. En daarom moet ons altyd gereed wees sodat Christus enige oomblik kan kom. Die getroue en verstandige werker is die een wat getrou aangaan om sy of haar werk te doen, of die eienaar daar is of nie. Hierdie getroue werker sal beloon word, maar hulle wat in afwesigheid van hulle eienaar hul oorgee aan wat verkeerd is, sal gestraf word as die eienaar onverwags kom. Ons moet hoor dat dit die plek van pyniging sal wees, waar mense huil en op hul tande kners. Wat sal jy anders doen as jy presies weet wanneer die wederkoms van Jesus sal wees? Die Here Jesus se antwoord is dat ons dit nie sal weet nie en dat ons niks anders moet doen nie. Ons moet altyd gereed wees. Is jy soos die getroue en verstandige werker van ons geleesde gedeelte altyd gereed dat die Here Jesus enige oomblik kan kom?